Hartlike goeienaand ook aan elkeen wat elektronies nou by ons aandiens aansluit, waar ons verder lees uit die profeet Jesegiel. Dit is my gebed dat ons elkeen ook sal ervaar en beleef hoe dat God persoonlik met ons praat deur sy woord en deur sy gees. Kom ons word nou stil voor die Here, dan bid ons saam. Almagtige God en Hemelse Vader, groot is U genade, U liefde en U ontferming oor ons. Ons kan dit nie meet of bepaal of bereken of beskryf nie. Ons beskik nie oor die wetenskap of die wiskunde om U grootheid, almag en heerlikheid te kan uitwerk nie. U kan nie vasgevang word in formules nie. U kan nie onderwerp word aan eksperimente nie. Ons beskik nie oor meetinstrumente wat in staat is om U glorieryke mag, majesteit en heerlikheid te kan bepaal nie. En daarom, Here, aanbid ons U, die lewende, ewige God, die enigste ware God wat mens geword het, wat U self ontledig het en met die volle wese in Christus kom woon het, sodat U net soos ons kon wees, sodat U die volmaakte verlosser kon wees. Ons besef nie altyd, Here, hoe groot die opoffering is wat U gemaak het, omdat U ons liefhet nie. Ons begryp nie altyd hoe ver en wyd en hoog en diep U liefde strek nie. Daarom is dit ons gebed, Here, saam met Paulus, dat U vir ons iets daarvan sal laat verstaan. En dat ons sal weet dat geen kragte of hoogte of diepte of engele of bose magte of teenswoordige of toekomstige dinge of enigiets anders in die skepping ons kan skei van U liefde nie. Die bewus daarvan dat U ons liefhet, is ons ook vanaand hier in U huis teenwoordig en by mekaar, omdat ons U liefhet. Omdat ons U graag wil dien soos wat U gedien wil wees. Omdat ons gehoorsaam wil wees aan die opdragte in U woord. Ook om nie weg te bly van die samekomste van die gemeente af nie. En daarom bid ons, Here, praat asseblief vanaand ook met ons deur die dienskneg en deur die woord en deur die Gees. En gee dat die boodskap wat ons ontvang werklik vir ons geloofsverrykend en versterkend sal wees. Sodat ons geestelike verdieping sal ervaar en beleef, maar ook sal besef hoe ernstig U is wanneer U met ons praat. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Christus, ons lees dan verder vanaand uit die profeet Jesegiel. Ons gaan hoofstuk 23 en 24 behandel, alhoewel ek nie hoofstuk 23 gaan lees vanaand nie. U is welkom om die hoofstuk, en ek sal u aanraai om dit maar by die huis te lees. Daar is redelik eksplisiete goed in hoofstuk 23, wat te doen het met die vrugbaarheidskultusse, wat ons al in die verlede teëgekom het. Daarom wil ek dit nou nie weer herhaal nie, maar ook omdat dit regtig nie kindervriendelik is nie. So lees maar hoofstuk 23 deur op julle eie. Ons gaan begin by hoofstuk 24 vers 15. Jesegiel sal vir julle die voorbeeld wees. Die woord van die Here het tot my gekom: Mens, ek gaan jou vrou, wat jou soveel vreugde gee, van jou af wegvat
deur 'n skielike dood. Jy mag nie treur en huil nie, nie 'n traan stort nie. Jy moet in stilte sug, jy mag nie rou nie. Hou jou tulband en jou skoene aan, moenie jou baard bedek nie, en moenie eet wat mense gewoonlik by so 'n geleentheid eet nie. Ek het die môre nog met die volk gepraat, en die nag het my vrou gesterf. Ek het die volgende oggend gedoen soos ek beveel is. Die mense het vir my gevra, wil jy nie vir ons sê wat dit vir ons beteken dat jy so maak nie? Ek het vir hulle gesê, die woord van die Here het tot my gekom. Sê vir Israel, so sê die Here my God, ek gaan my heiligdom ontwy, julle vesting waarop julle so trots is, wat julle soveel vreugde gee, en waarvoor julle so lief is. Julle sal julle seuns en julle dogters aan hulle self oorlaat, en hulle sal met die swaard doodgemaak word. Julle sal dan doen soos ek nou doen. Julle sal julle baard nie bedek nie, en die kos nie eet wat mense by sulke geleenthede eet nie. Julle sal tulbande op hê en skoene aan. Julle sal nie treur nie, en nie huil nie. Van julle sonde sal julle wegteer, en by mekaar sit en kla. Ja, Jesegiel sal vir julle die voorbeeld wees om in alles na te volg. Wanneer dit gebeur, sal julle besef dat ek die Here God is. En jy mens, die dag wanneer ek hulle vesting wegvat, hulle vreugde en hulle roem wat hulle soveel vreugde gee, en alles is wat hulle begeer, en ook hulle seuns en hulle dogters, die dag sal daar 'n vlugteling na jou toe kom om vir jou die berig te bring. Die dag sal jy kan praat met die vlugteling. Jy sal praat en nie meer stom wees nie. So sal jy vir hulle 'n voorbeeld wees. En hulle sal besef dat ek die Here is. Tot sover ons skrifgedeelte vanaand. Ek herinner jy aan hoofstuk 22, waar ons die sondes van die volk een vir een op die naam genoem gehoor het. En hoe dit ons gesien het dat hulle al 10 God se gebooie een vir een oortree het. In vers 17 tot 22 het ons 'n metafoor teëgekom van 'n smeltoond wat gebruik word om hulle straf mee te vergelyk, sodat hulle kan besef dat God die Here is. Dit was die vorige keer toe ons by mekaar was. Toe het ons ook in vers 23 tot 31 gesien hoe dat die regerders, die priesters, die amptenare, die gewone burgers, almal voor die voet oortreders is. Hulle oortredings word weer 'n keer genoem, en dit stem ooreen met die lys wat ons in die vorige gedeelte reeds raak gelees het. En God sê hy gaan almal straf, sodat hulle kan besef dat hy die Here God is. Nou in hoofstuk 23, wat ons nou vanaand nie gelees het nie, maar wat jy by die huis wel kan lees, word vertel van die Assiriese ballingskap wat die noordelike 10 stamme getref het. Die noordelike 10 stamme word in daardie hoofstuk Samaria genoem. En Samaria was, kan jy maar sê, die hoofstad van die noordelike 10 stamme. En hulle kry die bynaam Ohola, wat in Hebreëus tent beteken. Nou, dit kan verwys na die tente waarin hulle gebly het terwyl hulle deur die woestyn getrek het, uit Egipte uit na die beloofde land toe. Dit kan ook verwys na die tabernakel, wat voor die tempel hulle plek van aanbidding was, plek waar hulle geoffers het, hulle offers gebring het.
Ons weet nie presies na wat se tent daar verwys word nie. Maar enige van daardie moontlikhede is moontlik. Dan word daar ook vertel van die suidelike twee stamme, Juda en Benjamin, wat na die Babyloniese ballingskap weggevoer word. En hulle word Jerusalem genoem, Jerusalem die hoofstad dan van die suidelike twee stamme, en hulle kry die bynaam Oholiba, my tent was in haar. Nou, as dit verwys na die tabernakel, dan sou ons kon sê Samaria het nie 'n tempel gehad nie. Hulle moes almal na die tempel in Jerusalem toe gegaan het. Jerusalem het wel 'n tempel gehad, maar die tempel in Jerusalem word verwoes dan in die Babyloniese ballingskap. Die tempel wat Salomo gebou het. So die tent was in haar, maar gaan dan nie meer wees nie. In hoofstuk 23 word die twee dele van Israel, noord en suid, susters genoem. En daar word vertel hoe beide deur hulle afgoderry en spesifiek dan die vrugbaarheidskultusse waaroor ons by 'n vorige geleentheid reeds gepraat het, hulle so slegte vrouens gedra het. En daar word in fyn besonderhede beskryf wat hulle alles gedoen het en hoe hulle dit gedoen het en so aan. So ons gaan nou nie vanaand dit lees nie. Hulle afgoderry het al reeds in Egipte begin, sê die Here. So Israel het nie met hulle afgoderry in die beloofde land begin nie, al reeds in Egipte het hulle van die Egiptiese afgode by hulle gehad. En julle sal ook onthou toe hulle uit die Egipte uitgetrek het, moes hulle al daardie Egiptiese gode daar gelos het. En daar's van hulle wat dit nie gedoen het nie, en wat natuurlik die straf daarvoor ook gekry het. God veroordeel hulle afstootlike gedrag in hoofstuk 23, en hy sê dat hy met hulle straf, hulle vernietiging tydens die ballingskappe einde daarin wil maak. Nou die Assiriese ballingskap wat die noordelike 10 stamme getref het, is daar so in 722 voor Christus rond gewees, en dan die Babyloniese ballingskap wat die suidelike 2 stamme getref het, was so in 586 voor Christus gewees. Hierdie 2 ballingskappe word dan genoem as die strafmaatreëls wat God toepas vir hulle afgoderry, en dan spesifiek dan die afgoderry wat te maak het met die vrugbaarheidskultusse. Daar word vir hulle gesê dat hulle die straf oor hulle self gebring het, en wanneer hulle gestraf word, gaan hulle besef dat hy die Here God is en nie die afgode nie. So dit wat ons in hoofstuk 22 gesien het by herhaling, dat God straf sodat hulle kan sien dat hy die Here is, word ook in hoofstuk 23 herhaal. Dan in hoofstuk 24 se eerste 14 verse word daar weer 'n preekhulpmiddel vir Jesegiel gegee. En hierdie keer is dit 'n ou geroeste ysterpot wat as preekvoorbeeld gebruik moet word. Nou, hulle ysterpotte het nou nie noodwendig gelyk soos die potte waarmee ons potjiekos maak nie, maar was ook uit yster uit gegiet, 'n soort gelyk aan die potjiekos potte wat ons ook het, maar nie noodwendig so gelyk nie. En hy moes vleis vat, en hy moes die vleis in hierdie pot sit, en hy moes dit gaar kook, en soos wat hierdie vleis in hierdie pot gaar kook, so word Israel se straf dan ook daarmee gesimboliseer. Hulle gaan ook spreekwoordelik gekook word. Die groot probleem is egter dat hierdie geroeste pot se roes nie eers deur die hitte van die vuur weggeneem kan word. Die vuur word so warm, word daar gesê, dat hierdie pot al begin smelt aan die onderkant. Maar die roes is nog steeds daar, en die roes is in die vleis in. So die vleis kan nie geëet word nie, kan nie gebruik word nie, dit het die vleis besmet, en dit wil nie weggaan nie. En so word die roes dan simbool van die volk se sonde en van hulle afgoderry. Net soos wat die roes nie wil weggaan nie, wil die volk se sonde en afgoderry ook nie weggaan nie, hulle wil nie daarmee ophou nie. En dan in vers 15 tot 27, dis nou die gedeelte wat ons vanaand gelees het, sien ons weer die profetiese leiding motief.
wat ons al by verskeie profete teëgekom het, en word Jesegiel in hierdie geval as voorbeeld gebruik. Nou die profetiese leidingmotief, sal jy onthou, het ons al verskeie kere by die profete gesien, hoe dat hulle as het ware as martelare moes optree en vreeslike goed moes deurgaan om uiteindelik 'n boodskap aan die volk kon oordra. Dink maar net aan Jeremia wat in die put beland het, aan Jesaja wat vir 'n lang tydperk, ek dink amper dit was iets soos 7 jaar of 9 jaar, ek kan nou nie presies die tydperk onthou nie, maar wat vir 'n lang tydperk, jare lank, kaal moes rondloop sonder 'n draad klere aan, om vir die volk te sê, net so gaan hulle naak weggevoer word in ballingskap, hulle gaan niks saam met hulle vat nie, alles gaan verwoes en vernietig word. So die leidingmotief is baie sterk by die profete. En die profeet by wie dit die sterkste beklemtoon word en waar dit die sterkste voorkom, is natuurlik Jesus en sy kruisdood, waar hy as martelaar hierdie leidingmotief tot sy absolute uiterste toeneem, ook om 'n boodskap oor te dra, boodskap van God se liefde, van sy vergifnis, maar ook van sy weerstand in die afstootlikheid van ons afskuwelike sondes. Ons gaan ook, wanneer ons by die profeet Hosea kom, sien hoe dat hy ook dieselfde motief, die leidingmotief ook het, ook as martelaar optree. Ons gaan dit ook by Daniël teekom en by talle van die ander profete. Hierdie keer word Jesegiel se vrou, en daar word gesê, sy wat hom soveel vreugde gee, getref, en sy sterf skielik die nag, terwyl Jesegiel daar dieselfde oggend nog op sy preekstoel was, besig om die woord van die Here te verkondig. Sy eie vrou, wat hom soveel vreugde verskaf, sy lewensmaat, die liefde van sy lewe, sterf skielik uit die bloute uit. Maar dan kry Jesegiel 'n aardige opdrag. Hy mag nie rou nie. Hy mag net in stilte sug, so hy moet stom bly. Hy mag geen teken van rou toon nie. Hy moet sy tulband dra asof niks gebeur het nie, en sy skoene aan sy voete asof niks gebeur het nie. En hy moet ook nie die kos eet wat daar gewoonlik geëet word wanneer mense in rou is nie. Hy moet nie sy baard afskeer of bedek nie. Hy moet aangaan asof niks gebeur het nie. Nou wonder 'n mens, wat was nou die ergste? Om die vrou wat hom soveel vreugde verskaf het en vir wie hy so lief was te verloor, of om nie oor haar dood te mag rou nie? Ek dink al twee was ewe erg. En die rede daarvoor is sodat die volk nuuskierig kan raak en kan vra, maar Jesegiel, jou vrou is dood. Hoekom rou jy nie? Hoekom treur jy nie oor haar nie? Ons almal het geweet jy is lief vir haar. Ons almal het gesien hoeveel vreugde sy vir jou gee en aan jou verskaf. Hoe kan jy nie oor haar dood rou nie? Dis die vraag wat hulle moet vra. En as hulle dit vra, sê God vir hom, dan kan hy praat, dan mag hy nie stom wees nie, dan moet hy antwoord, en dan moet hy vir hulle sê, dat hulle dieselfde deurgaan, en gaan deurgaan as wat hy besig is om deur te gaan. Hulle gaan ook 'n geleentheid hê waar God gaan straf uitdeel. En hier word die tempel dan gelijkgestel aan Jesegiel se vrou,
Die tempel waarvoor hulle lief is. Die tempel wat aan hulle vreugde verskaf. Die tempel gaan verwoes en vernietig word. Dit gaan van hulle af weggeneem word. En dit gaan gebeur in 'n tyd wanneer hulle eie seuns en hulle eie dogters ook gaan sterf deur die swaard en in hierdie ballingskap. En waar baie van hulle geliefdes ook gaan sterf. En dit gaan so erg wees dat hulle nie eers gaan kans kry om daaroor te rou nie. Voordat hulle nog kan dink aan rou, gaan hulle in ballingskap weggevoer word, die wat nog lewe, wanneer die Babiloniërs kom. Dis 'n baie hartseer gedeelte die. 'n Gedeelte wat moeilik is om te verstaan, moeilik om te verklaar, moeilik om te verduidelik. Veral as 'n mens 'n prentjie en 'n idee van God het, wat moeilik te rym is met dit wat ons hier lees. Baie keer het ons 'n prentjie en 'n idee van God as hierdie saggeaarde, liefdevolle Vader, amper soos Kersvader, wat net gereed is om geskenke uit te deel en op wie se skoot kindertjies kan sit sodat daar foto's van hulle geneem kan word. Saggeaard, vredevol, liefdevol. Dis die prentjie wat baie mense van God het. Maar wanneer mense gedeeltes soos hierdie lees, dan kom jy agter, maar God is nie altyd so nie. God doen partykeer goed en gee vir sy profete opdragte om goed te doen, wat ons sal sê, maar dis teen die grondwet. Dis nie menswaardig nie. Sy menseregte is te nagekom. In ons konteks is dit die goed wat vir ons belangrik is, en dis die goed wat uitgeroep word. Dis die gonswoorde van ons tyd, menswaardigheid, menseregte, billikheid, gelykheid aan almal. Dit was nie daar vir Jesegiel. So wat is die boodskap vir ons uit hierdie moeilike gedeelte uit? Ons moet eerstens raak sien dat God nie met hom of met sy genade laat mors nie. Die volk het hom regtig ontstel. Hulle het hom woedend kwaad gemaak. Hy het soveel liefde aan hulle bewys. Hy het hulle verlos uit hulle slawerny uit Egipte, hy het hulle gebring in die beloofde land, hy het vir hulle land gegee van melk en honing, alles wat hulle wou gehad het en nodig gehad het. Net die beste. En hy was altyd daar vir hulle. Maar wat doen hulle? Hulle oortree die eerste gebod, hulle oortree die tweede gebod en al die ander 8 gebooie ook. Maar veral die afgoderry en die vrugbaarheidskultusse wat in hoofstuk 23 uitgespel word. Is 'n manier om met God se genade en liefde te mors, dis om sy liefde in sy gesig vir hom terug te gooi. Onthou, God se volk word altyd geteken as God se bruid, asof hy in 'n liefdesverhouding met sy volk is. Die verbond word soos 'n huwelik gesluit. En wat doen hulle? Hulle pleeg egbreuk wanneer hulle oorspel bedryf met die afgode. Figuurlik, maar as gevolg van die vrugbaarheidskultusse ook letterlik. Dis waarom God so kwaad is. En dis waarom hy vir hulle wil sê, genoeg is genoeg. Ek laat nie met my mors nie. God straf wanneer mense dit verdien. En hy doen dit sodat hulle kan besef dat hy God is, nie die afgode nie. Niemand anders is God nie, net hy alleen.
God se straf is 'n ontsettende straf. Dit moet ons ook besef, wat beslis nie ligtelik opgeneem moet word nie. Daar's 'n heavy metal groep wat sing, "Hell ain't such a bad place to be. And we're on a highway to hell." Julle ken mos die liedjie, julle het dit seker al gehoor. Dis mense wat nie 'n benul het van hoe ontsettend, erg en verskriklik God se straf is. Mense wat dink dat jy dit ligtelik kan opneem, besit geen wysheid nie. Ons afgodery is net so afskuwelik en afstootlik soos Israel en Judas sin. Ons moet nie dink dat hulle erger sondes gedoen het as wat ons doen. As daar goed in jou lewe is wat 'n groter en 'n belangrike rol speel, wat jy liewer het as wat God in jou lewe speel en as wat jy hom liefhet, dan is jy ook maar met afgodery besig. En dis net so erg soos dit wat Israel gedoen het. Letterlik en figuurlik. Dan dink ek ook om 'n profeet of 'n verkondiger van God se woord te wees, moet ons besef, is nie 'n maklike taak nie. Dit gaan altyd, kom ons sê liewer dikwels, gepaard met persoonlike lyding, met swaar kry, met ontberings, ter wille van die goddelike boodskap. Dink maar aan Paulus. Al die dinge waaroor hy geskryf het. Die nagte wat hy sonder slaap deurgebring het, omdat hy bekommerd was en besorgd was oor sy gemeentelede. Die hoeveelheid kere wat hy die gebruikelike 39 houe gegeesel is. Die kere wat hy gestenig is en vir dood agtergelaat is. Die kere wat hy skipbreek gely het. Die kere wat hy in die tronk was. Die kere wat hy honger was. Dis alles deel van die profetiese lyding. Die profetiese martelaarskap. Swaar kry en ontberings. Paulus sê in 2 Korintiërs 4, dit het gebeur, sodat ek moet leer om nie op myself te vertrou nie, maar op God. God wat die dooies opwek tot die lewe. En hy praat van die doring in sy vlees, 3 keer dat hy God gevra om dit weg te neem, en 3 keer antwoord God vir hom, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is. Want as jy swak is ek sterk. So 'n sterk profeet is nie altyd 'n goeie profeet nie. Dis 'n profeet wat in nederigheid en afhanklikheid besef dat hy die Here se woord verkondig en dat dit 'n voorreg is. Nie 'n reg nie. En dat dit 'n reuse verantwoordelikheid is wat hy nie ligtelik mag opneem nie. Dis wat 'n profeet moet besef. En nou kan ons maklik agteroor sit en sê, ag, dankie tog, ek is nie 'n predikant nie. Dankie tog, ek is nie 'n profeet nie. Maar as jy so dink, het jy die kat aan die stert beet. Want God se kinders het die drievoudige amp wat Christus in homself verenig het as koning, priester en profeet. Al sy kinders het ook daai 3 ampte. As konings moet hulle ook heers en regeer oor die bose. As priesters moet hulle ook in liefde dien en voorbidding doen vir mekaar. En luister as iemand in nood met jou wil gesels. En mense bemoedig wanneer hulle moedeloos geraak het. En elke een van God se kinders is getuies
is profete, is verkondigers van God se boodskap. En onthou, 'n profeet is nie 'n toekomsvoorspeller nie. 'n Profeet is 'n verkondiger van 'n boodskap wat God vir hom gegee het om oor te dra. Ons is almal profete, priesters en konings. En daarom kan ons almal ook leiding verwag. En dis hoekom Paulus ook vir Timoteus geskryf het. Almal wat in Christus Jesus aan God toegewy wil lewe, sal vervolg word. Die voorspoedpredikers wat aan 'n mens voorhou dat jy maar net tot bekering moet kom en baie geld vir hulle moet gee sodat dit met jou goed mag gaan en die Here jou moet seën en sal seën. Hulle verstaan nie die profetiese leiding, profetiese martelaarskap. Hulle hou 'n idilliese, kapitalistiese, kommersiële beeld voor van wat dit is om 'n verkondiger van God se woord te wees, wat nie die waarheid is. Vir mense mag dit wat met Jesegiel gebeur het en dit wat hy moes doen, vreemd, selfs wreed en onregverdig klink. Maar eintlik wys dit vir ons hoe ernstig God is oor die boodskap wat hy wil oordra. En dit mag nooit ligtelik opgeneem word nie. Dit wat God in sy woord sê, moet ons ernstig opneem. Want God het dit ernstig bedoel. So ernstig, dat hy bereid is om vir Jesegiel deur hierdie marteling te laat gaan. Om die vrou wat hy liefhet en wat aan hom soveel vreugde te verskaf, aan die dood af te staan en nie eers oor haar te mag rou nie. Dit is 'n blye voorreg om die woord van die Here te mag verkondig. 'n Voorreg wat elkeen wat gelowig is, elkeen wat kinders van God is, elkeen wat 'n Christen is, 'n voorreg wat hulle elkeen het. Maar dis 'n voorreg wat gepaard gaan met groot erns. Dis nie 'n grap nie. En dis 'n reuse verantwoordelikheid. Verantwoordelikheid waarvoor ons ook nooit mag terugdeins nie. Wat het Jesegiel gedoen daai volgende oggend nadat sy vrou die nag dood is? Hy het dadelik gaan doen wat die Here vir hom gesê het. Hy het aangegaan asof niks gebeur het nie. Hy het nie oor sy vrou gehuil of getreur of gerou nie. Hy het maar net in stilte gesug. God se opdrag gehoorsaam. Nie daarvoor teruggedeins nie. Dis wat ook van ons gevra word. Ja, Christen wees is nie so maklik as om Christen te word nie. Christen word is uit genade en dis die werk van God deur sy Heilige Gees wat die wedergeboorte in ons bewerkstellig en ons die gawe van geloof skenk. Dis maklik. Maar Christen wees is gelyk aan vervolgde martelaar wees. So as iemand jou maanskyn en rose beloof, dan verstaan hulle nie waaroor dit gaan nie. Dis juis in ons swaar kry, waarin ons afhanklikheid van God besef. En dis wanneer ons swak is, wat God sterk is. En is dan wanneer ons besef dat ons maar kleipotte is wat maklik breek, soos Paulus in 2 Korintiërs 4 skryf. En dat die krag wat alles oortref, wat mense oorreed om in Christus te glo, van God afkom, nie van ons nie. Ons moet getuig. En dit gaan nie maklik wees nie. Maar ons mag nie terugdeins nie. Ons moet aanhou om God se woord en boodskap uit te dra en te verkondig,
aan 'n wêreld wat vasgevang is in duisternis, moet ons die lig bring, die lig van Christus Jesus die Here. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, vanaand staan ons stom en verdwaas, wanneer ons dink aan die marteling en die worsteling waardeur Jesegiel moes gaan, om 'n boodskap aan die volk oor te dra. 'n Volk wat weerbarstig was, wat nie wou luister nie. Wat nie hulle sonde wou laat staan nie, wat hulle self oorgegee het aan onreinheid en afskuwelike afgodery. En dan besef ons, Here, ons is maar net so skuldig. Daarom wil ons vanaand weer na U toe kom en met berou kom vra om ons te vergewe. Om ons te reinig van alle ongeregtigheid op grond van die verdienste van Christus aan die kruis. Dankie, Here, dat ons kan weet dat die genade vir ons genoeg is, en dat wanneer swaar kry en lyding en martelaarskap en vervolging op ons wag, U saam met ons sal stap, en U ons ook daardeur sal dra. Dankie dat U ten spyte van al die aaklige goed wat soms gebeur, steeds U plan en U doel bereik en verwesenlik. En dankie dat ons kan weet, U en U alleen is waarlik die Here God en niemand anders nie. En daarom aanbid ons vir U, Vader, Seun en Heilige Gees, en bring ons aan U al die eer en al die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. U het nou geleentheid om die Here te dien met die dankoffer, en dan gaan ons afsluit met lied 239, Jesus wat die rots is wat vir ons geslaan is, sodat ons nie verlore sal gaan.